Juffrou Dorfling. Kom ons begin weer by die begin. Was julle 'n gelukkige gesin? Bitter besie dagbreek. Bitter besie son. Speel het gebreek is in my long. Wou weet wat verkeerd met my kind. Alexander. Soek ek na die groot pad om daar langs te draf. Maar al draai die paadjies van sy woorde af. Ek kan nie meer met die kind in diezelfde huis saamleef nie. Tenebos herinnering, Tenebos vergeet. Het ek op vertoel trap ek in my leed. Nie krap nie, Ingrid. Het is goed waar baie antwoord is. Papa gaai bond ego keer aan keer in my. Dat ek bedroe weer die kogel kry. Echo is geen antwoord. Antwoord hy alom. Denk jylle rarig, ek het my eie kind doodgemaak. Bitter besie dagbreek. Bitter besie so.